Baie welkom bij nog een woensdag woord. Dankie dat jy saam kuier en saam dink en saam lees. Ek wil vanoggend met jou praat oor een thema wat baie relevant is in ons wereld. En dit is die thema van angst. Nou, daar is baie statistiek wat bewys dat angst op die oomblik bezig is om depressie te oorskadu in termen van die siekte van ons dag. Voor baie lang was depressie die siekte van ons tijd geweest, maar angst is bezig om daarbij oor te neem. En angst is dit wat jou verlam maak om die dag sinvol te kan beleef en te leef. En dis omdat daar so 'n klomp goed in ons wereld is wat ons bekommerd maak. In Suid-Afrika specifiek kan jij meer as ek 10-1 opnoem as ons begin dink en praat oor die situasie in die land, oor die veiligheid, oor mediese systeme, oor Eskom, oor skole, alles wat daarmee saamgaan, vervoersysteme, paaie. Dit voel vir ons of hierdie goed ons totaal en al oorweldig. En dan as ons die Bybel lees, dan voel dit asof die Bybel nie bewus is van ons wêreld en nie verstaan wat in ons wêreld aangaan nie. As mens byvoorbeeld lees in Filippense 4 vers 6 en 7 wat sê, moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Nou, hoe op dies aarde kan ek hierdie teks lees en myself daarmee vereenselwig? En sê maar, ek hoef oor niks besorg te wees nie. En as mens dit lees, dan sien mens, in die Afrikaans is dit nie 100% so duidelik nie, maar hier is 'n opdrag, so opdrag om moenie bekommerd wees nie. En die woord wat ons hier vertaal met besorg is, in Engels vertaal hulle dit met anxiety. Moenie bevrees wees nie. Moenie daai kommer in jou hart dra nie. Nou, dis nie net Paulus wat dit skryf nie. Jesus gebruik precies dieselfde woord in die bergpredikasie as hy in Johannes 6 sê, daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink of oor julle lichaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die lichaam as klere nie? Kyk na die wilde voels, hulle saai nie en hulle oes nie en hulle maak nie en skiere by mekaar nie. Is jy in my hemelse vader sorg vir hulle, is julle nie baie meer waard as hulle nie. Nou, ek sukkel nes jy om te verstaan hoe om hierdie deel te maak van my elke dag geloofslewe, my omgang in die wêreld waar dit regtig moeilik is om sonder angst te leef, om sonder bekommernis te leef. Nou hierdie bekommernis, angst, woord wat ons vertaal met besorg, bekommernis, angst in die Nuwe Testament kom 19 keer in die Nuwe Testament voor. En dit is twee Griekse woorde wat by mekaar gevoeg is. En die woord is Merinao. En Merinao is om twee goed uit mekaar uit te skeer. En dit is om te skeer en om die gedagtes te skeer. So dit kom daarop neer, hierdie bekommernis, angst is om te sê, maar ek het gedagtes in my kop wat my gedagtes, my mind, die Engelse woord, uit mekaar uit skeer. En die een kant wil ek nie bekommerd wees nie, en die ander kant voed ek my siel met hierdie, nou wat as, en sê nou maar, dit gebeur. Nou, in die laaste week of wat, met die begin van die jaar en alles wat begin en op, weer moet van vooraf opgestaar kom en dit wat in oor die nuus lees, het ek ook hierdie bekommernis in my hart gehad, maar wat nou? Skielik besef ek, maar die Here sê vir my, ek kan niks daaraan doen nie. Daar is sekere goed waarmee ek myself moet besig hou. As ons na die voels gaan kyk waarvan Jesus praat, dit reën nie wurms nie. Iewers moet daai voel opstaan en 'n wurm gaan soek en oor dit vlieg en kyk en kos soek. Maar dit is nie asof hy homself mors dood daaroor bekommer nie. Ek weet nie of jy jou al gesien het dat 'n voël bekommerd is. Ek weet ook nie jy lyk 'n voël wat bekommerd is nie. So iewers moet ons weet dat daar goed is wat ons iets aan kan doen, wat jy iets aan moet doen. En dan as jy klaar gedoen het, moet jy dit vir God gee. Iewers het ek besef dat ek 'n brief moet skryf gerig aan God en sê, Hemelse Vader, ek bedank as die
die algemene bestuurder van die heelal, geteken H.C. Wessels. En weet jy wat? God het daardie bedankingsbrief aanvaar. Want ek weet nie wat môre en oormôre gaan gebeur nie. Ek weet nie eers wat oor 10 of 20 minute gaan gebeur nie. Ek dink ek weet en ek beplan asof ek weet, maar ek weet nie. Dis alles in God se hand. So wat ek doen en dis wat die teks vir ons probeer sê, doen wat jy moet doen nou. Beplan, kry alles in orde, gee jou beste, maar gee dit dan oor aan God. Dalk is het nodig dat jy ook een bedankingsbrief inhandig by God en sê, Hemelse Vader, ek kan nie alles beheer nie. Ek is nie die bestuurder van die heelal. Ek is nie eers die bestuurder van Suid-Afrika nie. En ek bedank as die een wat probeer om al hierdie touwe by mekaar te hou. Ek weet hoe moeilik dit is. Ek weet hoe bekommerd ons is en hoeveel angsvlakke ons dageliks mee moet leef en ons probeer om hierdie goed van ons kinders en ons mense weg te hou. Maar die feit is, God is in beheer. Die enigste krisis wat ons het is, ons nie weet aan wie ons behoort en waarheen ons op pad is nie. Dis iets waaroor angsvlakke moet stijg, want ek en jy behoort aan God en ons is op pad na God toe en ons word geroep om 'n lewe te leef in die teenwoordigheid van die God van die heelal. Ek en jy is nie daardie God nie. Ek en jy is nie in beheer nie. En weet jy wat? Ons hoef nie in beheer te wees nie. Ons moet ons alles gee en dit moet ons gelowig gee. En wanneer ons gegee het en gedoen het en gebid het, moet ons rus in die wete dat ons kinders van God is. Ek bid dat jy jou bedanking sal indien. En ek bid dat jy bewus sal wees van die teenwoordigheid van God. En dat ons mekaar op 'n gereelde basis daaraan sal herinner dat God in beheer is. En dat ons daar waar dit kan en waar dit nodig is, ook mekaar sal bystaan in hoop en daad en in omgee. Kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, ons leef in ingewikkelde tye. Ons leef in 'n land wat dit nie noodwendig altyd so maklik is om te sê, moet jouself nie bekommer nie. Die angsvlakke is baie hoog. En ek bid, Here, dat ons mekaar sal help en mekaar sal herinner aan u teenwoordigheid. Ja, Here, dat ons sal vashou aan die wete dat u goed is en dat u genoeg is. Here, wil u vir elkeen wat vandag inskakel en wat luister en saam dink, 'n stuk vrede kom gee. Nie die vrede wat die wêreld gee nie, nie die vrede van buite af nie, maar die vrede van binne wanneer u Gees in ons leef. En mag ons uit daardie vredesbron tap, eerder as die angs wat in ons groei. Kom, vat ons angs weg, Here. Maak ons paraat, maak ons gewillig, maak ons getrou, maar kom neem die angs weg. Ons bly dit by U. Amen.